Daarom is daar geen verandering moontlik sonder die Here nie. Geen hart kan verander sonder die Here nie. Geen hart kan verander sonder die inspraak van Godse woord en die leiding van sy Heilige Gees. En ek wil vanmôre vir u sê, die Bybel is vol beloftes en ons gaan hierdie jaar nog na baie van dit kyk, maar die woord van die Here kom na ons toe. God is sulk self kom, want hierdie woord is deur hom geïnspireer. En hy sê dat as ons bereid is om te verander, as ons bereid is om weer soos klein kindertjies te word, dis nie wat Jesus in Matteus 18 gesê het, hy sê, as julle nie verander, en soos kindertjies word nie, sal julle die koninkryk van God nooit ingaan nie. Jesus sê nie, sal julle die koninkryk van God nooit sien nie, want dit het hy reeds in Johannes 3 van Nikodemus gesê, wanneer ons wedergebore word, sien ons die koninkryk van God, maar baie van ons gaan nooit die koninkryk van God ingaan nie, omrede ons nie bereid is om te verander nie. Want die Here sekere dinge van my vra, sekere aanpassings wat ek moet maak. Jy sien, God werk slegs deur veranderde lewens en deur harte en lewens wat bereid is om konstant te verander. Wanneer ons verander en bereid is, kom die Here en hy sê vir ons, een van baie tekste, Jakobus 1:25 sê die woord, sal God jou seën in alles wat jy doen. Kan ek gou sien met die opsteek van die hand, wie wil geseën wees in alles wat hy doen? Oh yes, ek's voor in die koor. Julle moet maar tweede, derde, vierde plek vat hier agter. Ek wil geseën wees in alles wat ek doen. Maar daar is 'n kondisie. Dis 'n voorwaarde, dis 'n voorwaardelike belofte wat die Here vir ons gee. En daarom ons tema vir die jaar, Hosea 10:12, julle moet nou die grond ontploeg, sê die Here. Dit het God profeties in ons hart ingespreek. Julle moet nou die grond ontploeg wat ongebruik lê. Luister wat sê, hier is die kondisie, hy sê, laat gehoorsaamheid aan my bevele. Laat dit die saad wees wat julle saai, dan sal my getroue liefde die oes wees.